Hallo almal, in hierdie video gaan ek vir jou leer hoe om die produk van twee binome te bepaal. Wanneer twee binome met mekaar vermenigvuldig word, word elke term in die eerste hakkie met elke term in die tweede hakkie vermenigvuldig. Nou die distributiewe wet, onthou jy, as ek vir jou gee 2 hakkie x plus 3, dan het dit beteken jy gaan die 2 met almal vermenigvuldig in die hakkie. Met ander woorde, jy sou sê 2 maal x is 2x, en dan sou jy die 2 vat en met die 3 vermenigvuldig. En jy sou sê 2 maal 3 is 6. Nou, wanneer 'n mens twee binome met mekaar vermenigvuldig, is dit presies dieselfde konsep. Daar het ek nou vir jou twee binome. Onthou, 'n binoom is 'n twee-term. So dit is x plus 1 maal x plus 2. So wat jy doen is, jy gaan nou begin by die x en jy gaan hom met die eerste x in die tweede hakkie maal. Nou gaan jy sê x maal x is x kwadraat. Dan vat jy daai selfde x en nou maal jy hom met die 2 in die ander hakkie, sodat jy kan sê x maal plus 2 is plus 2x. Dan gaan jy die 1 vat in die eerste hakkie en jy gaan hom maal met die x in die tweede hakkie, deur te sê 1 maal x is 1x, en dan gaan jy die 1 vat en hom met die 2 in die tweede hakkie vermenigvuldig. 1 maal 2 is 2. En dan los 'n mens nooit jou antwoord net daar nie. Jy kyk altyd of daar nie gelyksoortige terme is wat jy bymekaar kan tel nie. En hier is. Dus gaan dit wees x kwadraat ry saam, plus 2x plus x is 3x en plus 2 ry saam. Kom ons vereenvoudig nog ene. Ek gee vir jou twee binome, x plus 3 maal x min 2. Dan gaan jy die x met die x vermenigvuldig. X maal x is x kwadraat. Dan gaan jy die eerste x vat en hom met die min 2 in die ander hakkie vermenigvuldig. X maal min 2 is min 2x. Nou vat jy die 3, die plus 3, en jy maal hom met die x in die ander hakkie. Plus 3 maal x is plus 3x, en dan plus 3 maal min 2 is min 6. En weer eens, as daar gelyksoortige terme is wat jy bymekaar kan tel, dan moet jy dit doen. Dus x kwadraat ry saam, min 2x plus 3x is plus x, en min 6 ry saam. Kom ons vereenvoudig nog twee binome. A min 3, hakkie a min 1. Dus gaan jy sê, die eerste a maal jy met die a in die ander hakkie. A maal a is a kwadraat. En nou die a met die 1. A maal min 1 is min a. Nou gaan jy die min 3 vat en hom met die albei in die ander hakkie vermenigvuldig. Jy gaan sê min 3 maal a is min 3a. Min 3 maal min 1 is plus 3. En weer eens, kyk of daar gelyksoortige terme is, en daar is. Dis daar die twee middelste. So a kwadraat ry saam, min a min 3a is min 4a en plus 3 ry saam. Kom ons vereenvoudig nog twee binome. Nou al wat hier bygekom het, is skielik is die koëffisiënt van die x 'n 2, maar dis nie vir jou 'n probleem nie, ons gaan presies dieselfde doen. Ons gaan sê 2x maal x is 2x kwadraat. 2x maal min 4 is min 8x. Nou is dit plus 1 se beurt. Plus 1 maal x is plus x. Plus 1 maal min 4 is min 4. En nou gaan ons sê 2x kwadraat ry saam en ons tel ons twee middelterme wat gelyksoortig is by mekaar. Min 8x plus x is min 7x en min 4 ry saam. Kom ons vereenvoudig nog twee binome. En wat het nou hier gebeur? In albei hakies is die koëffisiënt voor die veranderlike nou nie meer 1 nie, maar net 'n ander getal. Dus gaan ons sê 3b maal 2b is 6b kwadraat. En 3b maal min 2 is min 6b. Nou is dit plus 1 se beurt. Plus 1 maal 2b is plus 2b. Plus 1 maal min 2 is min 2. En dan 6b kwadraat ry saam en ons het twee middelterme wat ons bymekaar kan tel. Min 6b plus 2b is min 4b en min 2 ry saam. Kom ons doen een laaste voorbeeld. Vermenigvuldig twee binome met mekaar. Nou wat het hier bygekom is skielik is hier aan die tweede term se kant net nog 'n veranderlike, maar dis geen probleem, jy gaan presies dieselfde doen. Jy onthou net jou reëls, jou eksponentwette. So ons sê 2x maal 5x is 10x kwadraat. Nou is dit 2x maal y is plus 2xy. Dan is dit min 3 se beurt. Min 3y maal 5x is min 15xy. En min 3y maal y is min 3y kwadraat. En nou sal jy sien 10x kwadraat ry saam en weer eens is daar twee middelterme wat jy bymekaar kan tel. 2xy min 15xy is min 13xy en min 3y kwadraat ry saam. In die volgende video gaan ek vir jou leer hoe kwadreer ons 'n binoom. Klik op die video in die linkerkantste hoek hierbo om jou direk na daardie video te neem.